iets wat ik achterkom van al die jaren wat ik werk is dat zodra maatschappelijke werker, maak je zeggen wat de capaciteit die maatschappelijke werker naar je deur te komen, nee, dan raak je dat die wanperceptie geskep dat ik kom hulle uit. You know, there's trouble. Die kinders, gaan nie meer op kinders op. Iemand kom jou kinders haal. So, maak het, jy kom soms om achtergrondverslag te doen, dan is die mens al klaar op hulle, hoede, you know. Ja, maar wat is jy hier? Hoe kan ek jou help? You know, baie ouer maatskaplike werkers, as ons praat, dan sê hulle destijds, as die maatskaplike werker in die aard gekom, wat daar was, was ons, hoe kan ons help? You know, vir wie wil jy sien? Die vrymoedigheid om net te assist was altyd daar, maar nou is daar hierdie, animosity, as ek kan sê, as ek kom teenoor maatskaplike werkers. Wantrouwe. Ja, wantrouwe. En hoe denk jy kan een mens die publiekse perceptie verander? Sjoe, ons moet op een worldwide campaign gaan, net soos ek die moraal te boost, wat so focus. Ons discuss dit so baie, maar maar dit is moeilijk, dit is uitdagend. Ek moet hierdie revival ding geworden wat een mens kan gebruik as 'n oplossing. Kijk, jy kan uitgaan en bewusmaking doen, want dis ook wat ons doen. Sien, ons gaan uit, ons doen bewusmaking, ons sê, dit is die dienst wat ons lever, dit is julle regte, dit is julle verantwoordelikheid, maar dan gaan ons in die gemeenskap uit en dan kry ons nog altyd dieselfde wantrouwe. En as julle nou, byvoorbeeld soos in hierdie geval, 'n ouer het wat die lig gesien het, jy weet, dan kan daai ouer ook terug gaan na die gemeenskap toe en eintlik 'n getuienis lewer. Definitief, maar dis nie noodwendig wat ons ouers doen nie, you know? Ja, dis nie. Dis my besigheid. Ek was nou al klaar en daai verleentheid gestel, dat my kinders verwyder was en daar was 'n kraat van, jy weet, 'n klomp mense. So, dis nie noodwendig dat ons mense sal uitgaan en testimony ja, gaan lewe, oor hoe maatskaplike dienste vir hulle gehelp. So dit maak jou werk uitdagend, die feit dat jy met die wanpersepsie moet deel elke dag. Definitief, beslis. Wat maak het vir jou die moeite werd om kinderbeskerming te doen? Hierdie kinders, bijvoorbeeld. Nou, ek sê, ek hang altyd, ons hang altyd aan hoop, you know? Soos ek hierdie kindertjie sien, en ek dink die omstandighede wat daar was, ek kon vandag baie kwaad gewees het, ek kon horrible teenoor hulle gewees het, maar net aan liefde, hulle is nie kinders, you know. Ek het bietjie van 'n conversation met hulle op pad heen toe en hulle sê, ons speel lekker, ons eet lekker, ek eet my pap uit my bakkie uit, you know, hulle is net kinders. En hulle is gelukkig. Yes, hulle is gelukkige kinders. Ons hang aan hoop, die bietjie wat daar is, ons hang daaraan, en en hoekom sê, is jy pro-gesinshereniging? Is dit 'n persoonlike gevoel wat jy het? Is daar 'n spesifieke rede daarachter? Because it takes a village to raise a child. Jy weet, en ons sal nie elke kind wat uit questionable omstandighede kom, uit die omstandighede kan verwyder altyd. Maar ek is seker dat in die familie sal altyd 'n hulpbron wees wat ons kan gebruik. You know, of het nou 'n distant aunt is of 'n En is dit die boodskap wat jy ook wil gee daar buite vir die publiek in terme van, ons praat altyd van om 'n uitkyk tannie te wees, om betrokke te wees by die kinders in jou gemeenskap. Jy weet, nie net a gossip tannie te wees om nie te kom sit en sê, ek het vir julle aanmelding. Nee, nie, ons ook die die tannies, want ons het genoeg van die tannies. Maar regtig mense wat proaktief hulle samenwerking sal gee en regtig belangstel en belangstelling toon in die versorging van ons kinders, want daar is 'n groot need wat ons tans het. Van ons gemeenskappe is, ek weet nie, ek sê altyd, we currently living in a very sick society, en ons soek daar 1 of 3 of 5 mensies wat net vir hulle self identifiseer en sê, you know what, ek is bereidwillig om te help.